Die 14-jarige Hertie Lerm van Albertinia in die Suid-Kaap het vanjaar weer die loste tong by die Nampo Oesfees gehad en is vir die tweede agtereenvolgende keer as die jong aslaar van die jaar aangewys. Ek is baie opgewonde, baie bly dat ek gewen het. Dit is nou al die tweede jaar in 'n ry wat ek die kompetisie wen. Ek is baie opgewonde. Was jy op jou senuwees? Ja, wat so 'n bietjie. My senuwees, maar toe ek eers begin het, is dit tweede beter geraak. En hoe berei jy mens voor vir so 'n kompetisie? Jou stem, jy voorberei, jou ritme, jou voorwoord, al die goed, dit is maar baie werk wat in so'n kompetisie. En weet jy voor die tyd wat jy gaan opvuil? Nee, ons die dag van die kompetisie weet ons sien ons eers. So jy moet nogal 'n redelike goeie kennis hê van vee en so, nee. Want jy kan nie vir enige ding sê hy het mooi boude nie. Ja, nee. En sê vir my, wat is vir die moeilikste van om so 'n afslaerskompetisie te doen? Dit is maar eintlik vir my is die moeilikste die voorwoord wat ek voor die tyd sê en daai goed die speech en wat ek sê. Kry jy soos afrigting of hoe het jy in hierdie ding gekom? Ja, jy kry kursus, dis 'n kursus waarna jy gaan, dan kry jy jou diploma en dan jy skryf die toets en jy doen die prakties. So ja, is maar redelike, maar almal weet dit nie. So is nie party mense wat gaan vir die kompetisie. Jy hoef nie te gaan vir die kursus nie, maar dit is baie goed altyd.